vir die afgelope, hoeveel, 22, 23 jaar al. Ek moet nou versigtig wees, want jy weet, vir 'n lang tyd was ek en sy net getroud vir 20 jaar. Totdat sy my eendag gesê het, hoor jy moet nou 'n bietjie dink hoe oud is jou oudste dogter. Mense kyk jou snaaks aan. It may be that if we accept the challenge of Jesus, we shall find ourselves poorer in material things. It may be that the worldly ambitions that we sometimes have will have to go. But beyond doubt, we will find a peace and a joy and a thrill in life that we never knew before. Ek het, toe ek net so beginne werk het ek vir myself gesê, ek wil 'n miljonair wees voordat ek 30 jaar oud is. Ek is nou 71, ek is nog nie naby. Maar ek wil vir u sê, dit wat ek het is meer werd as om miljonair te wees. In Jesus Christ, a man finds a wealth surpassing anything he may have to abandon for the sake of Christ. If you decide that Jesus is the way, then I want to tell you that you will find more abundance. And I'm not talking about material things. I'm talking about a peace that you cannot understand. A peace that when things start falling apart, that you can be sure that I'm alright. Hy wat dan skuilplek vind in die skuilplek van die Allerhoogste, sal vernag in die skadu van die Almagtige. Wat het Matteus agtergelaat toe hy Jesus gevolg het? Nou ons sien, Jesus sien 'n man met die naam Matteus by die tolhuis sit en hy sê vir hom, volg my, en hy het opgestaan en hom gevolg. Dit wil voorkom asof Matteus nadat hy opgestaan het om Jesus te volg, 'n feesmaal gereël het waar baie van sy mede-tollenaars teenwoordig was. Tesame met Jesus en van sy disippels. Hierdie aksie van Jesus het die godsdienstiges van daardie tyd geweldig ontstel. Nou wil ek vir u sê dat Matteus toe hy hierdie woorde hoor van Jesus wat sê, volg my, hy het nie 'n keuse gehad om te gaan. Want onthou, dieselfde autoriteit wat daar was in die stem wat Lazarus uit die dode uit opgewek het, sê vir Matteus, wat dood was in sy eie menswees, volg my. En hy staan op en hy loop. Wat doen hy? Hy gaan reël 'n tea party of iets, so iets. Hy gaan reël 'n maaltyd en hy nooi al die tollenaars uit. Nou, net vir interessantheid, Matteus se broer Jakobus was ook in dieselfde besigheid. So, daar was 2 ex-tollenaars onder Jesus se apostel gewees. Maar hy reël dit en hy sê eintlik wat hy sê is, ek wil hê julle moet hoor wat hierdie man te sê. En Jesus het gegaan en hy daar gesit en die godsdienstige ouens van daai tyd het hom gesien. En vers 11. En toe die Fariseërs dit sien, sê hulle vir sy disippels, waarom eet julle meester saam met tollenaars en sondaars? Hierdie godsdienstige mense was meer gestel op hulle self as op hulle medemens. Op die feit dat hulle dalk gekritiseer kan word vir hulle betrokkenheid by Jesus. Hulle het meer in die werke van goeie dade geglo as die geestelike impak wat gemaak kon word. Hulle godsdienst was geskoei op die uiterlike werke en nie die van die gees nie. En tereg antwoord Jesus dan. Toe Jesus dit hoor, sê hy vir hulle, die wat gesond is, het nie die geneesheer nodig nie, maar die wat ongesteld is. Maar gaan leer wat dit beteken, ek wil barmhartigheid hê en nie offerande nie, want ek het nie gekom om regverdiges te roep nie, maar sondaars
tot bekering. Jesus is nie gestel op dit wat jy doen nie. Wat jy doen, hy's gestel op die gesindheid waarmee jy dit doen. Wat is dit? Hoekom doen ek wat ek doen? Ek kan vir u sê, daar is baie mense wat sekere dinge doen om ander mense te beïndruk. Ek het ook een keer in daai gat geval. Ek kan Wilma, ek sê die storie. Ek was nog opsiener gewees en ons het 2 paasdienste gehad. Een by Pastoor Mac, waar ons normaalweg gaan, dis die Engelse diens. En die ander een was by die Afrikaanse gemeentes. En hulle nooi my toe om nou daar te gaan ook praat. En nie eintlik praat nie, ek moet net daar teenwoordig wees. En nou, van die ouens was, jy weet, hulle so ekstra agter elke woord en so aan. En hulle vra my om te bid, en voordat ek my kon kry, toe bid ek in daai selfde manier. Skop sy net. Toe besef ek hoe maklik jy val om ander mense te beïndruk, om te wees soos wat hulle is. Ek het besef, ek is 'n unieke ek. Daar's nie nog iemand wat is soos wat ek is. Ek is een. Ek is een. Nie eens in hoeveelheid. Nobody else is the same as I am. I was uniquely made in my mother's womb. And God was there. He was the one forming me, taking me, looking at me, knowing about me. Die skrif sê vir my, toe ek hierdie ongevormde klomp in my moeder se skoot was, het God my daar bepaal. Ook hierdie dag waar ek hier voor u staan, het hy bepaal. Ek hou van wat William Law sê dit baie. William Law sê, I am no good. And whenever I say I am good, then I am not good. Wat ek ook al doen, wat goed is, as ek sê dit is goed, dan is dit nie meer goed nie. Want dan vat ek die eer vir myself. The minute the eye gets onto the sin, I lose the effect of what could have been. F.B. Meyer sê die volgende van Mattheus. Wherever a man is found by Christ, he sets himself to find others, and the Lord is willing to cooperate in any effort to bring others to know him. He will sit with perfect grace among publicans and sinners, lifting them to his own pure and holy level. He is always to be found where there are sin-sick souls and where hearts are famished for love and joy. He is with them as their bridegroom. The Bible teaches me, and that is Paul, dit is Paulus wat dit gesê het. Hy sê, in Christus het God ons versoen met homself. Nou, dis 'n geweldige stelling as 'n mens daarna in diepte gaan kyk. Want om te versoen beteken, as jy nou 'n rekenmeester is, iemand wat rekenmeesters is, ek het daarom so 'n bietjie rekeninge geswat, né? As jy 'n versoeningsstaat doen, dan bring jy die balans van die bank en die kas gelyk. En nou sê Paulus, hy sê, in Christus het God ons met homself versoen. Nie ons nie, maar in Christus. Nou wat het ou Matteus agtergelaat? Net soos Petrus, Andreas, Jakobus en Johannes het Matteus alles gelos om Jesus te volg. En miskien het hy gedoen wat 'n ander tolleraar later gedoen het. Ons kry die verhaal in Lukas 19. En daar is 'n man, net voordat ons by daai kom, moenie hom nou opsit nie.
En daar was 'n man met die naam van Saggeus, 'n hoof van die tollenaars en 'n ryk man. En hy het probeer om Jesus te sien, want jy sien Matteus was so lank soos Saggeus was so lank soos ek. Hy was bietjie, my ma het 'n klip op my kop gesit, so nie lank groot was. En hy het probeer om Jesus te sien wie hy was, maar vanweë die skare kon hy nie, omdat hy klein van persoon was. En hy het vooruit gehardloop en in 'n wilde vyeboom geklim sodat hy hom kon sien, want hy sou daar langs verbygaan. En toe Jesus by die plek kom, kyk hy op en sien hom en sê vir hom: Saggeus, maak gou en klim af, want ek moet vandag in jou huis bly. Nou, hierso kyk ek en ek sien Jesus is op pad. Jy sien, Jesus het geweet. Jesus het alles geweet. Sy disippels kon niks sê of hy het geweet nie. Hy het geweet. Hy het geweet van Saggeus wat in die boom sit. En hy het daarby verbygegaan en hy het gestop en hy het opgekyk en vir Saggeus gesê: klim af, want vandag moet ek in jou huis kom. In jou huis kom bly. En hy maak toe gou en klim af en het hom met blydskap ontvang. En toe almal dit sien, het hulle gemurmureer en gesê: hy het by 'n sondige man tuis gegaan. Maar Saggeus het gaan staan en aan die Here gesê: Here, kyk, die helfte van my goed gee ek vir die armes. En as ek van iemand iets afgepers het, gee ek dit 4-dubbel terug. Toe sê Jesus aan hom: vandag het daar redding vir hierdie huis gekom, aangesien hierdie man ook 'n seun van Abraham is. Met ander woorde, Saggeus was ook 'n Jood. Saggeus was in dieselfde bootjie as wat Matteus was. En Saggeus was ook 'n ryk man. En toe hy dit sien en Jesus praat met hom, het hy geweet, want Jesus het ook vir hom gesê: Saggeus, klim af. Wat het Jesus eintlik vir hom gesê? Saggeus, kom af. Ek wil hê jy moet my volg. En Saggeus het gesê: Here, die helfte van my goed gee ek vir die armes. En waar ek van iemand iets afgepers het, gee ek dit 4-dubbel terug. En ek dink Matteus het dieselfde gedoen. Dit staan nie so geskryf in die skrif nie, maar ek glo dat wanneer die Here in jou lewe inkom, dan sal jy begin dinge doen wat jy normaalweg nie gedoen het. Matteus was ook bekend as Levi, wat dui dat hy van 'n priesterlike afkoms was. En op een of ander manier het hy alle selfrespek verloor om hierdie gehate persoon te word, wat sy eie mense belas en uit hulle ryk geword het. Hierdie tollenaars was ook gereken as verraaiers van die volk. As ek dit in vandag se terme kan sê, dan het Matteus in 'n godsdienstige huis groot geword. In 'n priesterlike huis. Hy was van priesterlike afkoms. En op een of ander manier het hy die pad buister geraak. En hy het agter die geld aangegaan. En hy het baie geld gemaak. En hy was 'n verraaier van die volk. We do not know what the vocation was of all the apostles, but we do know, and I went onto the internet to see if I can find out what all the apostles did, and not one of them, you don't find all of them, but we found that there were fishermen and tax collectors. And Matthew, being a tax collector, were uniquely, I love this, were uniquely qualified to be an apostle and a disciple. He was an accurate record keeper and keen observer of people. He captured the smaller detail. Hoekom? Want kyk, hierdie ouens as hulle geld maak, hulle skryf alles op. Jy skuld nie so. Jy skuld nie so. Hy het gedoen. Those qualities served him well when he wrote the Gospel of Matthew some 20 years later. On the surface, it appears that it was scandalous and offensive for Jesus to pick a tax collector as one of his closest followers, since they were widely hated by the Jews. Yet of the 4 Gospel writers, Matthew presented Jesus to the Jews as the Messiah they hoped for, tailoring his account to answer their questions. In other words,
Jesus looked at Matthew and he knew exactly what he wanted Matthew to do. He wanted Matthew to present the gospel the way the Jews, because the gospel of Matthew was written for the Jews. Now, let's think about the characters. Matthew displayed one of the most radically changed lives in the Bible in response to an invitation from Jesus. He did not hesitate. He did not look back. He did not hold on to the things that he had. He left behind a life of wealth and security for poverty and uncertainty. He abandoned the pleasures of this world for the promise of eternal life.